Very good afternoon, South Africa. Baie goeiemiddag, Suid-Afrika. Molweni Mzansi. 'n Baie hartlike welkom van my Neil de Beer vanmiddag met 'n baie spesiale uitsending, 'n baie belangrike boodskap. Thank you very much just for giving me the opportunity on very short notice on a Saturday where I know many of us are either taking a break, some are working, and some of us are taking a good family break. Today I'd like to thank you. I have a very important discussion for the next 15 minutes. I'd like to give everybody the opportunity to come on board. If you are not online yet, I would like to ask that we just give another 2 minutes. My subject today, my storie wat ek vandag wil vertel is 'n storie wat niemand weet nie. En ek het nog nie hierdie storie vertel nie, want ek het nie gedink dit is nodig nie. I'd like to get as many people now online, so that I can please make a statement about something that very few people know about me. But I have decided after, in 1 minute, I will make the announcement that I have no choice. Ek is gevra onophoudend gisteraand en vanoggend oor 'n situasie wat ek 'n opinie moet oorlig en indringend met u moet bespreek. Die onderhoud wat ek vandag met u wil voer, gaan na die amper 160ste oproep, amper 98 boodskappe oor 'n aanmerking wat gemaak is oor 2 mense wat in elk geval ek persoonlik ken. Een van hulle is Wynand de Toit en die ander persoon is 'n man met die naam van generaal Izak van Sail. Wynand de Toit is op hierdie oomblik een van die leiersfigure by die Suidlanders, en die ander persoon is 'n generaal Izak van Sail wat die beheer persoon is van die Boerelegioen. The subject I'd like to speak about today is regarding 2 gentlemen, one with the name of Wynand de Toit, and the other one a gentleman, General Izak van Sail. Mr. Wynand de Toit, who carries a rank, by the way. The last rank I recognized Wynand de Toit on was Major. Die laaste keer wat ek vir Wynand de Toit gesien het, het hy die rang gehad van Major. So ek sal hom aanspreek vandag, want ek wil hom aanspreek op die laaste rang wat ek hom herken het, en dit was Major Wynand de Toit, en dan 'n persoon met die naam van generaal Izak van Sail. I want you to hear me clearly today on the statement I am about to make. Maar voordat ek begin wil ek vir almal in George, elke liderlike persoon wat gisteraand oor die 50 mense wat bymekaar gekom het in George in 'n saal, wil ek sê baie dankie. Ons het 'n ongelooflike aand gehad. Ons het uit die Kaap uit gery 1 uur. Ons is 6 uur in George. We spoke for 2 hours until 9 o'clock in George. We were joined by more than 300 people, amper 300 mense live, en ek sien vanoggend staan ons amper op die 12,000 mense wat ons geskiedkundige eerste gesprek as UIM met die publiek bygewoon het. Ek wil vir julle sê baie dankie. The most unbelievable response, the most unbelievable comments about our inaugural discussion in George, in the town, in one of the church halls last night. Vir almal wat gekom het, almal wat 'n drukkie gegee het, almal wat 'n foto geneem het, en veral daai dames met die koeksusters en koffie. Dit is genoeg om net George toe terug te kom, and God bless you and thank you very much. Ons doen dieselfde hierdie komende Dinsdag aand in Langebaan. So al die mense wat in Saldanha en Langebaan is, ons kom. We will declare the venue by Monday. I'm speaking in Langebaan on Tuesday. And funny enough, today's story
has a lange baan issue. Dis baie snaaks dat die storie wat ek vir u nou gaan vertel, het ook 'n lange baan draai. Nou hier is my onthulling. En hierdie onthulling, en ek wil hê enige persoon op hierdie video, anybody that is currently on this video, that has a connection, a friendship, or a direct line to Major Wynand de Toit of the Suidlanders, or anybody that is linked to Generaal Izak van Zyl of the Boerelegioen, ek wil seker maak dat u hierdie na hulle toe stuur, en hulle moet dit kry. En dit is baie, baie spesiaal aan hulle. Nou kom ons begin met Majoor Wynand de Toit. Nou Wynand, kom ek sê nou vir jou, ek en jy sit nie elke dag om die politieke vuur nie, en ek en jy op 'n stadium was beslis vyande. Jy aan een kant, en ek aan die ander kant. Nou Majoor de Toit, jy het al baie oor my gepraat, oor video's, en jy het my al baie genoem, maar wat jy nie weet nie, ek ken jou, ek het jou ontmoet, maar jy sien Majoor de Toit, jy het my vergeet. Jy weet nie eintlik ek het reg langs jou gestaan, en jou seun Klippie, het ek eintlik op my skoot gehou. Jy sien Majoor de Toit, ek was daar, in daai jaar in 1987 September, toe jy ingewals het by Spesmagte HK, by Swartkop Park, het ek eintlik langs jou gestaan in die komsenter, terwyl Klippie rondgehardloop het, in die hoofkantoor. Dis reg, Majoor de Toit. My naam is Neil de Beer, en ek was in VK. En die dag wat jy Langebaan toe gegaan het, en jy met 'n ferry oorgegaan het Donkergat toe, en hulle jou gevat het met voertuie, Higgospos, by Vierrekkie op die eiland. En toe jy daar uittrek, en jy hardloop in die see, op Donkergat, was ek op die eiland. So ek was daar. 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 En ek was beslis daar. Daar. Dis Neil de Beer, daai. Dis nie iemand anderste nie. Ek was daar. Ek was in Opshoeper in Angola, beklei, saam met Vierrekkie as support staff. Ek was daar. Daar's ek. Ek was daar. So hoor my baie mooi. Ek was daar. Nou dat u weet ek was daar, en ek u geken het, in daai jaar, 1987 tot 1988, ek was daar. Ek het die eer gehad om u te ontmoet, Majoor de Toit. Ek het die eer gehad. Ek het die eer gehad om jou te sien saam staan op daai stadium met 'n man met die naam van Generaal Joubert. 1987 was die bevelsvoerder van Spesmagte, Generaal Joubert, en ek het hom geken. Want ek was in die stafkantore. Ek het ook die groot eer gehad om op daai stadium ook
met Jan Breitenbach te ontmoet as 'n jong man. Die stigterslid van VK. Ja, ek het hom geken. Was my hero. Ek het vir Eddie Webb geken, wat vir generaal Joep Joubert opgevolg het. Ek het gewerk langs mense, soos kolonel Kinghorn, soos mense soos kommandant Doustein, mense soos kolonel Joe Venter, RSM Pep van Sail, RSM Koos Loods, en great operateurs, wat ek in die ver distansie en saam met hulle gesit het, as 'n persoon wat skakeling op sein en inligting gedoen het. Major Wynand de Toit, ek ken jou. Nou weet jy wie ek is. Dit maak nie saak watter kant ek op die einde van die dag gedraai het nie. Ek ken jou. En jy kan sien waar ek was. Ek praat nie. Ek het my medaljes, ek het my erkentenis sertifikate by my. En dit was 'n verskriklike groot eer om in spesmagte te kan dien saam met operateurs wat op daai stadium my heroes was. Nou Wynand de Toit, jy is nog steeds 'n hero, en nou dat jy weet, ek het langs jou gestaan, so jong man, ek het jou opgekyk, wil ek nou baie mooi vir die mense verklaar. Ek ken nie mense in die ANC nie, ek het nie connections nie, ek was hulle. Hoor my, ek was 'n KGB opgeleide ANC operateur. Ek is nie 'n mens wat mense ken in die ANC of mense bel nie, ek was 30 jaar daar. 30. Ek het in 2017 uit alle strukture in die ANC bedank en uitgeloop, want dit was nie my mense meer nie, maar ek was daar. Daar's boeke geskryf oor ons geskiedenis van waar ek was. Nou kom ons verstaan, die ander man wat ek ken, is generaal Izak van Sail. Nou ek het nog nooit die eer gehad om daai man se hand te skud nie. Maar ek was in 'n 3 ure debat met generaal van Sail. I know Wynand de Toit because I stood next to him, and in his times that he was released, I was in that area. I must tell you, as a young man at that stage of 19, he was a hero. He came back after giving everything that he could. No matter if later this man was an enemy of mine. Respect is due. Now that you know and seen my certificates, my medals, and now you understand that I know him, I'd like to also say I know Izak van Sail. I had a 3-hour debate with him, and afterwards I had the honor to speak to him about his views twice. So ek gaan nou 'n aanmerking maak oor 2 mense wat ek eintlik ken. 2 mense wat ek innerlik inligting oor het, en 2 mense wat ek baie duidelik gebestudeer het, né? As 'n inligtingsoffisier van die ANC. Now, this is not a rumor. This is not an opinion. This is fact. And I am open to any suggestion to the contrary and evidence, and I will await it. But evidence is a very difficult thing. It is something called de facto, not de opiniono. When you say in public and you start talking about military, not crime, not blah blah, military, weermag, dan moet jy baie goed ken van waar jy kom. Jy sien, as jy nie hierdie medaljes verdien het nie, dan watter tipe weermag was jy in? Wel, ek was in 'n weermag. Inteendeel, ek was in al 2.
Ek was in die Suid-Afrikaanse weermag en ek was in 'n oorseese organisasie wat ook beklei het. Wel, ek weet nie van u nie, maar ek ken al twee. En ek kan nou vir u sê, jy is 'n persoon wat jok as jy ooit die Suid-Afrikaanse weermag gesien het as swak. Hulle was my vyand op 'n stadium, maar ek was ook deel van hulle. Ek het verskriklike respek vir hulle. Maar ek was aan die ander kant, ek het dit erken. Maar wat julle nooit van my gaan kry nie, is 'n lieg. Jy kan dit nie uit my uit kry nie en ek wil hierdie ding nou regmaak vandag. Nou dat julle weet waar ek was. Nou ek hoef nie saam met jou polities te stem nie. Ek hoef ook nie om die politieke vuur met jou te sit nie. Maar wat jy nie van my gaan wegvat, is my geskiedenis nie. En ek is nou gevra vandag om die volgende aan u te sê, want ek weet, maar ek wou nie, maar ek is nou hier. Nou dat ek my ontbloot het, dat ek daai manne ken, al ken hulle nie vir my nie. Maar ek ken hulle nie net nie. Ek erken hulle. Ek moet hulle erken, want dit is die regte ding. Because to deny this is a lie. I hereby, Neil de Beer, put on record clearly that Wynand de Toit and Izak van Zyl, according to my knowledge, which is extensive, to the people's knowledge who I called this morning nationally in the ANC intelligence and in the security cluster structure that I worked, and certain of them I commanded, that I can clearly state on record that Wynand de Toit van die Suidlanders and Izak van Zyl were, still sometimes are, clear enemies of the ANC. Clear identified enemies of the ANC and previously of its military and intelligence structures umkhonto wesizwe, where I was a senior member. And at no time in our history have we ever colluded, paid, or even submitted a meeting with those two gentlemen today. In actual fact, those two gentlemen were recognized still as people today that carry a massive support from the previous structures of the apartheid regime and are recognized still today as not friends of this state. The absolute absurdness, with respect, to now call these two spies members of the ANC's underground and intelligence is the most ludicrous statement I have ever heard in my entire 52 years of life. Dit is die absurdste ding in my lewe en ek is baie jammer. Ek kan maar nou vir my sê, ek weet nie waarvan ek praat in politiek nie, ek is miskien dit en dit, maar as jy praat oor weermag, as jy praat oor oorlog, en as jy praat oor die ANC en die apartheid SAW, dan is jy nou op my territory. Nee, op my territory. Want ek is mos 'n gerecognized spioen. Nou weer eens maak ek dit op rekord duidelik, dat Wynand de Toit en Izak van Zyl het nog nooit in hulle lewe met die staat of die ANC gewerk nie. Inteendeel, daar was nog nooit in hulle lewe 'n kans wat hulle selfs inligting aan ons gegee het in die afgelope 22 jaar nie. Hulle het by hulle mense gestaan, hulle het by hulle mense verteenwoordig en verdedig. Ja, tot die irritasie van mense. En selfs my. Maar ek wil op rekord sit aan almal wat my gevra het om my mond oop te spoel en die waarheid te praat
Ek het dit nou net gedoen. En ek het nie 'n opinie nie. Ek weet waarvan ek praat. So weer eens, I am shocked that someone will make a statement to the contrary of these two people's ethics, honor, and who they fight for, no matter if I disagree or no matter if I previously stood on another side. You cannot go that low by saying that about two people who no doubt I have respect and I have professional courtesy for what they have done. This is my statement. This must go viral. And if anybody needs more information or has more, you better bring it onto the table from the ANC official bank accounts, the secret cluster intelligence account, the handler. Yes, that's how the ANC works. You need a handler. You cannot just run around and be an intelligence pimp. So we would like to know who is the ANC handler, authorized intelligence officer, and what bank account was used to pay, because there are only a few when you work in intelligence. This is not, again, a solemn attack on an individual. So kleinlik moet jy nie wees nie. But when you go into the realm of defense, intelligence, security, then you are wavering on an area which only few dare wonder. Nou kom ek sê julle 'n soldaat, 'n erkende soldaat, is 'n soldaat, man. Maak nie saak watter kant jy beklei nie. Ons het beklei vir 'n ideologie waarin ons geglo het en ons was bereid om te beklei tot die bitter einde. Ek was. En ek gaan nie toelaat dat soldate se lewens wat julle lewe gegee het, maak nie saak watter kant jy is, dat sulke soldate in geskiedenis sal ingaan as verraaiers nie. Nou jy kan miskien vir my nou sê vir die afgelope 6 maande, ek is 'n verraaier vir die boerenasie. Jy kan my maar slaan en breek soos jy wil, ek het klaar aanvaar wie ek is, and I've never ever denied it. It's too late, there's a book. Maar wat ek nie gaan toelaat nie, en ek gee nie om, is dat 2 ander mense, wat hulle lewens gegee het vir volk en vaderland en hulle mense en hulle reg, vandag moet beskuldig word dat hulle nie eintlik is wie hulle is nie. Hulle is wragtig daai mense. Hulle is eerbaar, hulle is soldate en hulle staan vir hulle nasie en volk. Maak nie saak of ek saamstem nie. So dis my story, dis op record, I've made it clear. Spread this, make it viral. I'm waiting for the contrary. May I say thank you very much for listening to me. Baie dankie dat u vir my luister. Hierdie politieke ding maak my naar, ek is nie gewoond om myself elke keer so te expose nie. Het is nie vir my lekker om elke dag gebel te word en my opinie te vra oor goed wat ek nie eintlik wil oor praat nie. I buried my history. 94 was the end of my history in the sense of fighting against people. But it seems that fight is not over. As a true leader, a person that I want to become a member of the Christian faith in all heart that I have, I would like to at one time be at peace. But it seems people don't want peace because it suits them to continually be at war. Ek kom uit 'n verskriklike geskiedenis en ek het my geskiedenis verklaar, erken en vrede gemaak. Die aanval op ander mense om hulle karakters uitmekaar uit te verslind, is vir my as 'n mens onaanvaarbaar, want ek weet hoe dit voel. Ek sal my pyn vat, maar om vir Wynand de Toit en vir Izak van Sail nou op hierdie oomblik te verduister en vir hulle uit te maak as wat hulle is, en hulle is nie so nie, kan ek nie hierso sit en aanvaar nie. Ek vra vir daai 2 mense namens baie mense groot om verskoning wat nou aan u gedoen word. Want dit is nie reg nie. Ek ken ander mense. Vandag was daar baie mense op die lig, né? Wat ook op hierdie oomblik uitmekaar geskeur word. Gee erkenning aan advokaat Wesley Barnard.
wat ook 'n boodskap aan my gestuur het en wat gesê het hy moet homself validate. Wesley, luister gou vir my. Jy is 'n senior lid van hierdie Suid-Afrika. Die feit dat jy moes rondloop vandag met 'n kamera om jou sertifikate en jou grade in jou huis te wys dat jy eintlik wie jy is ook, ek is jammer, 'n godskreiende skande. Ons weet wie jy is, Wesley. Ons weet waar jy was. Jy hoef jouself nie te validate nie. Ten slotte, Wynand, jy hoef jou nie te validate nie. Jy hoef jou nie te verdedig nie. En generaal van Sail, jy ook nie. Julle is harde manne, julle is reguit manne, maar julle is eerbare manne. Ek gee julle dit toe. Dit gaan ek nie toelaat dat dit net verbygaan nie. So die Here seën almal. Ek moes maar nou net my saakie kom stel. Ek weet dit is maar klein. Maar wat reg is reg. En wat bly die verkeerd is verkeerd. Dit raak vir my baie meer duidelik. Dat in hierdie land het ons nie 'n probleem met die regses nie. Hierdie land se probleem lyk vir my meer en meer is nie die regse Afrikaner nie. Dit lyk my ons probleem is die rassistiese mense tussen ons. Nie die verregse organisasies nie. Dit raak vir my duidelik. Net soos ek my opinie het, ten minste wil ek vrede hê en kan ek beklei. En ek gee erkenning daaroor. Thank you very much for listening to me on this great Saturday. Again to the people of George, we love you. Vir die mense, ja, ek sien uit om Langebaan toe te gaan, want nou het julle gesien. Dit was my huis. Ek sien uit om in Langebaan te gaan praat. Toe ek daar was daar niks. So die mense van Langebaan Saldanha, ons gaan vir julle laat weet. En as julle helfte van die gees, helfte van hierdie energie, soos die George mense het, dan gaan Dinsdag aand by Langebaan ongelooflik wees. Mag die Here julle seën. Mag die Here se waarheid uitkom en die regte pad van lig oor ons as 'n land gee. En mag die Here vandag uitstrek en daai mense wat aan onreg gegooi is, kalmte en vrede bring. Want op die einde van die dag is ons een land, is ons een Suid-Afrika, is ons een mens. Baie dankie, and may God bless this Republic of South Africa. Baie dankie.